Jy luister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie met gasheer Ryk van die Kerk. RSG Geldsaake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Bank South Africa het vandag sy jongste Bank South Africa ekonomiese indeks of die Betty vir Desember bekend gemaak en dit was so 2% hoër as in November. Die indeks meet die waarde van alle elektroniese transaksies in die land en in totaal was daar 163 miljoen transaksies wat in Desember beklink is en dit is 'n nuwe rekord vir Suid-Afrika. Die totale waarde van hierdie transaksies het tot 1,4 triljoen rand gestyg en die gemiddelde waarde van transaksies was R7,700 en dit is 5% laer as in Desember 2022. Elise Kreer is op die lyn, sy is 'n onafhanklike ekonoom. Elise, baie welkom by die program. Verduidelik net vir ons presies, hoe werk hierdie indeks? Watter tipe transaksies meet dit? Right, dit is die elektroniese betalingsstroom, as ek dit so kan stel, soos ons in Engels sal sê die EFTs, beide vir debiete en krediete, maar ook bijvoorbeeld jou real-time clearing, as jy vir 'n transaksie toestemming gee, word dit daar gemeet, en dan ook jou debietorder, debietcheck, ook PayShap, ons nuwe real-time betalingsmetode in Suid-Afrika, so al daardie transaksies se waardes word by mekaar gedel, en dan bereken ons 'n indeks, so hy word aangepas vir seisoensbewegings en ook vir inflasie. So dit gee vir ons eintlik, sal ek maar sê, 'n dipstiek van die stand van die ekonomie in 'n spesifieke maand, gegrond op die aantal en ook die waarde van daardie transaksies in die ekonomie. Sluit dit dus kaarttransaksies uit, soos krediet- en debietkaarttransaksies? Korrek, dit is uitgesluit, hierdie is sy elektroniese betalingsstroom wat ondervang word. Nou as julle sê die waarde van transaksies het gestyg tot 1,4 triljoen rand, wat skynbaar 'n nuwe rekord is, wat beteken dit en wat kan 'n mens daaruit aflei oor aktiwiteitsvlakke in die ekonomie? Ja, in die maand van Desember sê dit vir ons dat daar meer ekonomiese aktiwiteit was. Daar was meer transaksies en die waarde was dan ook, soos jy tereg wys, amper 10% hoër as in November. So daar was meer transaksies wat daarop dui dat die maand 'n beter ekonomiese maand was as vir al die vorige twee maande. Want Oktober en November was vir die Betty baie lae maande, waar in Desember het ons nou 'n stewige optiek gesien. Weliswaar het inflasie ook 'n impak hier, want jy sal onthou dat ons 'n bietjie van 'n slegte iedraai gehad het in ons inflasiekoers in September, Oktober, en dit het ook 'n impak op die Betty-berekening, aangesien ons die inflasie-impak uithaal. So nou dat inflasie weer begin laer trek, jy weet, kan dit ook die Betty 'n bietjie opwaarts aanhelp. Die gemiddelde waarde van transaksies was R7,700, en dit is 5% laer as in Desember 2022. Moet mens iets daarin lees? Ryk, ons interpreteer dit as die feit dat daar al hoe meer elektroniese transaksies in die ekonomie plaasvind en dat al hoe meer mense gemaklik raak daarmee om elektroniese betalingsmetodes te gebruik en dis ook vir kleiner bedrae. En dan nou ook spesifiek byvoorbeeld met PayShap wat nou ook deel is van die berekening. PayShap is veral vir transaksies onder R3000 en dit gaan nou ook al in die orde van amper 10 miljoen transaksies sedert die implementering daarvan. So oor tyd sien ons dat transaksiewaardes afkom in die gemiddelde basis en dit sê vir ons iets van die betalingsmetodes wat Suid-Afrikaners meer gemaklik begin raak mee en dus begin dit inkruip in die gemiddelde transaksiewaarde. Nou as jy kyk na die prestasie van die indeks verlede jaar, wat kan ons vanjaar van die ekonomie verwag? So 2023 was 'n swak jaar gewees vir die ekonomie, soos ons almal weet en wat ons nou al baie oor gesels het. Die Betty het dit ook uitgewys deur op 'n gemiddelde basis 0,5% laer te gewees het in 2023 vergeleke met 2022. En weet, as mens kyk na die faktore wat ons ekonomie veral swaar getref het in 2023, dan is baie daarvan steeds relevant, veral in die eerste gedeelte van 2024. Weet, ons praat van beerdkrag, ons praat van hoë rentekoerse, inflasie wat steeds op redelike hoë vlakke is. So al daardie faktore is steeds met ons. So ons dink die eerste helfte van die jaar veral gaan baie van, ek moet sê, more of the same wees, vergeleke met die scenario van 2023. Weliswaar, dink ek, daar is 'n paar faktore wat tog daartoe kan lei dat hierdie jaar beter kan wees. En dan wil ek spesifiek dit uitlig dat ons verwag dat Bank of Africa dat rentekoerse sal gesny word, waarskynlik meer in die tweede helfte van die jaar. Ek verwag 'n 75 basispunt kumulatiewe verlaging deur die loop van die jaar.
En dit sal deels wees as gevolg van die verlangsaming in inflasie. So inflasie gemiddeld gewys verwag ek op 5.2% hierdie jaar vergeleke met so 6% verlede jaar. Dit sal 'n bietjie help in terme van die stramheid van huishoudings se begrotings. Daarmee saam, op beerdkrag het ons ook 'n aanname dat dit iets wat beter sal wees vergeleke met verlede jaar. En dit behoort ons ekonomiese groeikoers iets wat op te stoot, so in die orde van 1.3% vir die jaar. Ek hoop jy is reg, en dis nie net beerdkrag, die beskikbaarheid van elektrisiteit wat 'n verskil gaan maak nie. Ons het die afgelope tyd gereeld gesels oor ondernemings en huishoudings wat toenemend sonstelsels installeer om onafhanklik te word van Eskom, en op 'n stadium gaan haar die beleggings begin vrugte afwerp, of hopelik is dit die geval. Maar elektroniese transaksies, 163 miljoen, dit is 'n groot getal, maar toch is meeste transaksies in Suid-Afrika kontanttransaksies, en ek sal ook aanneem daar is baie, baie kaarttransaksies. Is daar enige manier om die aantal en die waardes van daardie tipe transaksies te peil? Die Banks of Africa het beslis die kaarttransaksies, weet ons kyk soms na daardie data, alhoewel dit nie ingesluit was in die aanvanklike Betty-formulering nie. En ook kontant, dink ek, is daar ook 'n baie goeie aanduiding van wat daar gebruik word. So ek dink dit kan potensieel of het nuwe aanwysers wees wat apart bereken kan word, of het kan moontlik ook hierby ingesluit word. Hierdie was spesifiek so ontwerp gewees vir die elektroniese betalingssisteem, maar ja, jy is reg dat kaarttransaksies ook baie relevant is in vandag se ekonomie. En die R7700 gemiddelde transaksiewaarde is ook vir my interessant, klink vir my geweldig hoog. As ek dink na my huishoudings se transaksies, dan is dit nie eens naby dit nie. Word dit skeef getrek deur baie groot transaksies? Of miskien anders gestel, wat is die mediaan waarde van 'n gemiddelde transaksie in die land? Ryk, ek dink waar dit miskien iets wat nie skeef getrek word nie, maar waar die gewig, dink ek, groter is, is op die krediettransaksies. Dit bied jou aftrekkings van jou krediettransaksies, weet groot betalings wat deurkom tussen bankrekenings. As jy kyk na die gemiddeldes daarvan, is dit heel wat groter. So maand of twee terug het ons in die Betty-verslag spesifiek gekyk na daai gemiddeldes per betalingsstroom. En ek sal dit net weer weet na kyk, ek het dit nie reg voor my nie, maar spesifiek die kredietkant is baie groter. Is dit nou huiskooptransaksies en voertuigfinansiering en so meer? Dit is alles behalwe salarisse, so dit kan tipies, jy weet, sulke type transaksies insluit. So eintlik wil ek sê, mens moet maar kyk na die groter prentjie. As jy dieselfde pot die hele tyd vergelyk, dan gee die trend vir jou 'n aanduiding en nie noodwendig spesifieke waarde, want dit is beide debiete en krediete. So dit is van 'n payshop wat letterlik R50 kan wees per transaksie tot 'n baie groot inbetaling in 'n rekening. So dit is maar 'n snapshot, wil ek sê, van die totale mandjie van verskillende betalingsmetodes wat hier ingesluit word. Elise, dankie vir jou tyd. Dit was Elise Kreer, sy is 'n onafhanklike ekonoom. Jy het geluister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie elke weeksdag om 7 na middag. Vir meer Moneyweb Potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.